Hierdie 8ste September. Hoe is dit my skuld as twee susters met mekaar praat nie? Vol van hierdie goed. So Christian, ek vra vandag vir jou. Ek en jy het 'n geskiedenis. Ek het jou uitgelos. Jy's 'n psychopath. Baie lank. 'n Totale psychopath. Jy dink vreed aan my. Dit gou sagter, Want Gerry. ek en my sussie praat nie. Marujanka, jy is die rede hoekom ek en my vrou nie meer vandag getroud is nie, want jy het die goed op hierdie app gebring. Blok asseblief vir Wyp en Donnie asseblief. Bye, daar gaan julle. Gaan sit daar in mamma se vet poepel. Dit is vir my interessant hoe Marujanka dink dat ek het iets tussen haar en haar suster gedoen. Het ek al ooit 'n match gedoen waar ek vir iemand sê jy moet vir my 'n gift gooi? Ek sit party daar 9 ure live, dan maak ek $3. Dit gaan nie vir my daaroor nie. Maar as ons 'n plan match doen en iemand kom support my, hoe die volk is dit my skuld? Christian, ek gaan nou uitspring want ek moet nou my kinders gaan haal. Maar ja, dis net ek vind hierdie hele ding, nou is ek sommer 'n twee gesig en al sulke goed. Jy weet ek is nie. Yes. So ja, in elk geval. Dankie, ek waardeer Ek jou. sien later. Totsiens julle. Bye bye. En jy roer jou eie familie nie. Klim af. Hierdie sussie is jou bloedsussie. Christian is not Asseblief is wat vir haar opstaan, laat ek in my bed lê. Laat my man vir my sê, jy gaan nie nou in 'n boksie klim nie. Maar nou moet ek my sussie so op 'n skerm sien. Vreeslik ontsteld. I'm starving. Hoe is hierdie my skuld? Maar ek mag nie vir haar opstaan nie, maar ek is 'n sussie. Ek probeer verstaan wat het ek Nee, Botus, jy moet regmaak, my girl. Maak reg, Botus. Alle julle almal. Maak reg, my girl. So ek wil hê Sani moet hier inklim en vandag vir my kom sê waar jok ek? Waar jok ek? Want almal jok, almal jok, almal dink hulle is reg. Toe maar die Ek is nie eens julle. En stories spin, stories aandra. Sy het die goed van haar eie suster platform toe gebring, gesê nee, dit is haar erfgeld en ek weet nie wat ek kak als nie. So ja, kyk uit vir Marianka. Marianka is ook een wat op platform gegee die eerste keer toe daar live oor my en Adri se goed in Januarie gehou was. Sien dat hulle dit doen, want ek vra die hele tyd vir heartbeats. Dis maar wat ek doen en goed. Ek gaan rant nie elke uur teen mense en sulke dinge nie. Ek doen dit, I've done it before. Ek doen ook nie. Doen dit bitter, maar nou en dan soos June vandag het gevra ek wil eens 'n match hê, dan doen ek gaan nie en ek WhatsApp mense en sê julle moet nou vir my universes en sulke goed kom gooi nie. Ja. I don't do it. Ek sit hier en ek vra heartbeats, dis wat ek Ja. doen. Lag daaroor, sê vir my ek is dik en sê vir my wat ek ook al wil. Ek sê net, Marianka en Botus was fucking close met mekaar. En as dit gebeur, nee guys, julle kan nie 'n hele familie opfok net om jou fucking dreigemente en sulke goed wat julle geldjie, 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 want julle die hele dag sê nee, Wag gou, wie het gedreig vir geld? Kry gou vir Botus hier asseblief. Kry gou vir Botus hier. Kan julle gou met haar share asseblief? Marianka, Sê hulle ek het mense gedreig vir geld. het nie alles What the gefollow fuck? wat gebeur het nie, want ek doen my eie lives in die aande. Kan ek asseblief net 'n recap kry wat het gebeur? Wie is Botus? Ek sorry dat ek vra because why ek het niks gefollow nie, ek weet nie. Wat het hy met sy met Christian te doen? Ek Ek wil net nou gou ietsie sê, Ja, dit is my skuld oor die goed wat gebeur het tussen hom en Adri. Christian, ek het om verskoning gevra vir jou. Maar hoe kan ek jou daar stop? Jy's glad nie die skuld hoekom Adri uitgetrek het nie. Jy's nie die skuld daarvoor nie. As Christian nie sy fucking klein vuisietjies vir homself gehou het, was Adri miskien nog steeds Dit gesagte. Nee. Sy het dit platform toe gebring. Ek het WhatsApps van Adria waar sy gesê het as hierdie nie so uit proporsie uitgeruk was op hierdie app nie, was sy al terug by die huis. So Marianka, alles wat in my lewe gebeur het, nee, maar Marianka is Botha se sussie. Marianka het haar platform gegee Januarie maand om hierdie ding platform toe te bring. Marianka, alles wat na my storie gebeur het en hoe ons rekindle het of nie, alles is direk jou skuld. Okay, so lewe met dit. Dit gaan nou nie daaroor nie. Ek het glad nie daai goed opgebring nie. Dis 'n ding wat ek om verskoning gevra het, weer eens uit my hart uit. Nou word dit weer eens teruggegooi in my gesig. Hi Karushka. Hallo Christian. Het ek al ooit vir jou gedreig of gesê jy moet my gift of... Weet jy wat is vir my die ergste van alles nie? Hoeveel keer moet ek nou nog hierdie doen? Hoeveel keer? Dit is jammer my mens, want ek en jy is eintlik nogal redelik close van die app af en ek meen... Jy weet wat krap my om nie? Hierdie het glad nie eers... Mense wat nie eers my persoonlike sake ken nie. Mense wat nie weet wat in my geldsake aangaan nie en ek wil nie hierdie doen nie, want ek is nie hierdie tipe mens om in te klim in 'n boksie en myself te hoef te verduidelik nie. Maar kom ek sê dit nou maar vir die mense wat daar buite is. My geld is vasbelê. Ek kan nie van my geld vat wat uitbetaal het van my man se dood nie. My geld is vasbelê vir my twee kinders wat 'n toekoms moet hê. Alright. Ek het niks van my geld in my sak nie. Die enigste geld wat ek nou in my sak het, is my karavaan wat ek verkoop het omdat ek hom nie kan gebruik nie. Ek het vir my 'n splinternuwe huis gebou van die grond af op. Van die grond af op met my eie fucking geld. Maar as ek kon kies, sou ek nie in hierdie donderse situasie wou wees nie, want ek het my man in die proses verloor. Die mens vir wie ek die liefste in my lewe was. Ek het my man verloor aan kanker. As ek kon kies, sou ek eerder gevrek het van die honger, maar ek sou my man langs my sy wou gehad het, om 'n pa te wees vir my twee kinders en om 'n man vir my te kon wees. Kan julle nie Mandy se mond is groot. Kan nie Mandy se live wat nie wat in my huis aangaan nie. Moet luister, kan julle asseblief gaan comment by Tannie Mandy, want ons gaan nie by haar in die boksie inklim nie. Hulle gaan ons daar verskree en ek gaan plak, kan jy asseblief stil bly? En ek gaan beslis nie laat iemand anders op my skree nie en ook nie op my vriendin nie. Niemand van julle weet waar hierdie vrou is hierdie laaste ruk nie. Karushka, kan jy net asseblief vir die mense sê, want hulle het nou gesê ek dreig jou vir gifts en ek vra jou vir gifts en... Nog nooit nie, Christian, ek het vir jou die gifts uit my hart uitgegooi. Nog nooit nie. Nog nooit het jy my 'n enkele fucking sent gevra nie. Nog nooit. Ek is jammer dat jy nou hierdie goed moet deurgaan. Regtig waar. En ek was nie die naweek by my sussie, by my ma gewees nie, want ek wou nie my sussie sien nie, punt klaar. Punt klaar. Sy het op my geskree soos 'n besetene toe ek haar gebel het en dinge wou regmaak, het sy vir my geskree. En alles omdat ek by jou sit, Christian, dit is hoekom. Ek is jammer, my mens. Ek wil nie dalk in julle familie wees omdat jy by my sit nie. Maar ek verstaan, of van wat ek verstaan, sit jy hier omdat daar vir jou iets is wat jou aan die gang hou hier in die dag. Presies, dis die enigste lag en plesier buite my kinders wat ek hier het. Dit is hoekom ek hier sit. Nie omdat ek jou verafgod nie, nie omdat ek enige ander rede nie, maar hier's mense met waardes, hier's goeie mense. Christian, die mense kan maar sê wat hulle wil van jou sê, maar jy is 'n goeie mens. Sunset Vibes, vir jou gaan ek sommer blok onmiddellik, want jy is een fucking sielsiek mens. Ek bewe soos wat ek hier staan. Blok weer daar. Ek wil ook net gou iets regstel. In Tannie Mandy se live het ek nou gesien, hulle sê daar Botus is verlief op Christian. Guys, ek meen regtig. Regtig? Is daar niks beter waarmee jy voor in dag kan kom nie? Niks hè. Tannie, jy praat saam as ons drie video call. Jep, ja. En ons praat oor die honde wat kak en hoe ek wil kots daaroor en van die goed. Ons lag en ons apart van wat hier aangaan, praat ons drie op video call en ons het 'n fun time. En hulle lag net dood vir die kak wat ek nie hier kan sê nie, wat ek daar vir hulle sê. So 100%. So nee, ek dink ja, ek verstaan Maru het seer en ek verstaan Karushka het seer, maar dit is nie as gevolg van Christian dat hulle twee onder ons is op hierdie oomblik het nie. Dit is die verste van die waarheid wat ek nog in my lewe gehoor het. Die verste. En ek weet Karushka het vir haar suster gesê geluk met haar swangerskap. Sy het vir haar gesê. Maar hier is al 'n geskiedenis van Marianka wat lieg. Ons het al so gepraat wat sy nie geweet het eers ons praat weer nie. Ek en Botus. En dan word daar iets gesê en dan praat ons oor en ons is soos, nee, maar dis eintlik wat gebeur het. En dan besef 'n mens, maar daar's 'n tendens van manipulasie, van hoe sy lieg, hoe sy goed verdraai op die platform, alles vir sensasie. Ek meen, sy het tot op 'n tyd vir mense gesê ek het haar werk gebel. Onthou jy daai storie, Karushka? Yep. Ek het dit nooit in my fucking lewe gedoen nie. Ek sal dit nooit doen nie. Sy is 'n ma van kinders. Nee, so ja, mense moet nie, ja. Kyk jy, ek kan nou nie vir ander sê wat hulle moet glo nie. Elke ou glo maar wat hy wil glo. Ek weet wat ek weet. Karushka weet wat sy weet. En dit wat ons weet, het ons alles bewyse van. As ons wag, laat ek maar liewer net stil bly. Laat ek net stil bly. Ja, ek dink as julle twee begin praat, sal die app baie goed weet wat hulle nie weet nie. Maar nee, ja. Maar ek love ons phone calls, ek love ons conversations. Nie een keer praat ons oor fucking geld of oor, wel, nie wat ek kan onthou nie. Nee. Net so FYI, nie ek of Botus het eers fucking geld nie. Ons het nie miljoene nie. Ons is nie miljonêers nie. Ek weet nie wie daai prentjie vir julle geskets het nie, but ja. Dit begin vir my klink of Marianka 'n bietjie van 'n issue het met haar suster se. Net om vir julle 'n bietjie meer van 'n idee te gee, nê. Nee. So as jy klein kindertjies het en jou man of jou vrou gaan dood, dan word daar voorsiening gemaak vir jou minderjarige kinders. So unfortunately kry my kinders meer inkomste in 'n maand as wat ek kry. En as julle wil, kan ek my bankstate, kan ek dit vir julle baie mooi green screen. Nee, dit het niks met niemand uit te waai nie. Ek vat nie 'n bedrag van my kinders se geld uit hulle rekeninge uit nie. Ek maak my twee kinders groot met die geld wat ek het. So ek weet nie wie is so erg oor geld nie. Die bietjie gifts wat ek vir Christian gooi, is bloot omdat dit 'n game is. Daar's baie keer matches wat jy doen en ons wil hê jy moet wen. Dis nie hieroor of daaroor nie. Dis nie omdat ek fucking verlief op jou is nie. Die donder weet ek het 'n jaar en 7 maande terug my man verloor. Never in my life sal ek weer 'n ander man lief hê soos vir my eie man nie. Nooit. So los my nou uit asseblief. Dis al wat ek vir julle vra. Los my naam uit. Kariska, ek jammer dat jy deur hierdie goed gaan en ek wens ons 'n manier om dit beter te maak. Zani, dankie dat jy so 'n goeie vriendin vir haar is ook. En dankie dat julle twee ook hier by my sit en dat ons, ek meen selfs, jy weet, na die history en die goeders wat daar gebeur het, dat ons nog steeds 'n pad kan En stap. Christian, as jy moet eerlik wees, daai was alles misverstande wat deur storieetjies opgebou is. Ja, maar hulle het nou, jy weet presies wat hulle soek, want die issue eintlik het hy nou, ek meen, wie question hulle gifters? Verstaan jy? Wie sit hulle gifters se familie in 'n boks? Dis mense se persoonlike goed. Jy weet, en dit alles maar eintlik oor hulle jaloesie oor die support wat ek het op die app. Presies. As ek nou vandag vir jou 'n universe wil gooi, het dit volkom met niemand te doen waar ek daai geld gekry het om dit vir jou te gooi nie. En as ek vir jou net 'n rosie gooi en dit is 'n probleem van iemand anderste, dan is dit presies wat dit is, daai persoon se probleem. As jy nie geld het om gifts te gooi of om ander mense te support nie, dan kan ek nie sien hoekom is dit my probleem nie of hoekom is dit Bote se probleem nie. En as dit wys eintlik net vir my hoe weer nou die vlakke van intelligensie is vir my fucking kommerwekkend. Laat mense sit en dink Kruska het al haar geld op jou uitgegooi. Ai, ja. Have you ever? Have you ever? Ek het gesien, sy het my gewys haar goed is en sy het nie eers nodig gehad om dit te doen nie. Maar sy het dit vir my gewys. Haar belegging is vas. Sy kan dit nie losmaak nie. Sy het haar huis gebou. Maar Zani, Kruska het meer as meeste van Zani. ons op hierdie app. Zani, kan jy imagine as ons elkeen van hulle gifters moet gaan vra hoekom gift julle hulle? Man, dit is kinderagtigheid. En ek kan nou vir jou sê waar dit nou eintlik vandaan kom, maar dan maak ek nou weer 'n hele ander blikkie wurms oop. So laat ek maar net my woorde sluk. Kykie Christian, ek moet ry. Ons het 'n skoolkonsert aan met my kinders. Lekker, geniet dit. Want buiten die feit dat my man oorsee werk, maak ek ook twee kinders alleen groot, net soos wat Kruska alleen haar twee kinders groot maak. Ja. So die wat nou verder wil bitch en moan oor waar ons ons geld spandeer, gaan druk jou vinger in jou hol. Bye. Bye, Zani. Jy Scooby? Christian, ek is Sunset Vibes. Ek weet nie of dit Zani is wat my nou so verskree het nie. Ek het 'n comment gemaak. Jy het gesê Botus, jy klink manipulerend. Dit was jou comment. Ek het die comment gesien. Goed. Look what they're doing. They're targeting your gifters because of jealousy. VDM stand strong, don't fall. We won't fall, and we'll stand together and we'll keep doing what we are doing, because unfortunately for them, they are busy losing traction on the side of TikTok every day.